klippe wat daar lê is die ou toilette. Soos dit besig om af te breek op Sondag. Dit is die ou kantoortjie van die dinges. Uitpunt. Hier is ook een stoer wat afgebreek is. En die stasie gebouwd. Dit is ook dat vorige ding afgebreek. Dit is die stasie gebouwd hier nou. Ik vond dat die hele... Zie, daar zit dat juist niet bij. Nee, maar het is zo dat een beetje redelijk is. Ja, een beetje een beetje bij en dan denk ik, dat is wel heerlijk voordat ik het achterkom. Maar hier is het heerlijk, man. Ik ben maas lekker dat je bent gemaakt. Ik is niks van maas aan het ja, altijd is het niet aan mijn leven. Ik ben daar nog dat gemaakt. Maar als je hier een goed van wat dan zit op buitenleven. Wat denk jij nou? Je praat. Ja. Ik ben niet lang op. Ik ben niet heel Zo top. taai je ergens dan gauw dan kan. Dat weet ik niet. Nee, ik zou voor je zien als... Nou, het begint. Ik was verwacht niet hier zo. Maar dat is nog niet zoals jij met Herman zijn zuster. Ja, Die weet wat je zegt. Maar dan aanvangen we het eigenlijk beter. ja. Ik geloof niet wat is. Ik vertrouw op het.
waar die nou is? Ry maar reg aan tot bo by die kerk. En jy kan wat tot daar by Paternoster sit Agterry. en daar waar jy goeie grondpad kry. Maar jy weet net, ik wil niet ook nog een keer. Ik wil Jenny en ik wil gaan kijken goed nou, nee. De eerste plek is jouw daar aan de kant. En die tweede plek, weet niet of je daar moet komen. En die derde plek, kom je niet daar, nie. Dan ga je helemaal verloren. Ja. Ja, Maar hoe is sy oor die algemeen teenoor jou? die is zo snaaks daar. Ik ben wel met los, ik moet er een beetje uit. Ja, ek kan maar nog stadiger ry. Ek verstaan nie van... Zo hoeven ze niet te staan niet gaan. Wat er opgaat. Hoe is maar net so vinnig en klaar. Dan gaat ze allemaal die volgende. Ja. Dat laat mensen denken alsof zij dit verplannen zijn. Ja. Ze willen nog drie naar een dijbaan te rijden. Nee, ou in die Ze baan. donker houden ja. Ons is bezig om een bioskoop te maken. Maar die ding is, in ieder geval, man, als ze dan met die nieuwe uit gaan halen, gaat het maar nog een op. Dus Oh jee. het uit klaar precies is moeilijk. Ja. Wanneer is dit gezegd? Man, nou eendag te sê, een mens moet net recht trap met daar. Wie dit vir wie jy nou gewaai het? Jij is heel mooi. My gewaai. Ja. Ik liet recht trap met haar. Ja. Oh nee, maar daar gaat er nog een stories achterkomen. Het ding is, als je eerst begint vast uitgaan, nee, dan verandert alles. En als je trouw, verandert alles nog veel. Ja, is waar. Ook al was het niet, dat ik dit aanvaarden aan alles rijden. Maar as hulle nie wat gebruik nie, as hulle hulle staat. Ja, toch gaan ze mee? Gaan maar af, tot op onder. Ja, nee, oké. Ja, tot die na die huisie, dan kan jy maar draai daar so en dan vat ons over die ander kant.
man was gebly. Ja. Vreemde echte. Okay, nou kunnen we draaien zo. Okay. Ek het gevra, miskien bietjie net na. Stop nie so langs die kant. Dan raak mens maar bekommerd. Ja. Dit is nie eens om bekommerd te wees nie, sê Richard. Dis nou ons man wat gereeld verkeer. Nee, nie verwag ek gaan nie so ver uitkom nie. Baie. Dit is niet beter. Ja, definitief. Sy is nie meer soos wat sy was nie. Sy is bitchy en... Maar met jou? Ja. Die manier wat sy praat? Ja. Ik weet niet hoe ernstig ze is nie. Die ou nie. Klink vir my ernstig. Klink vir my ernstig. Ja, as mense kyk hoe sy optree agter die ander ry en so aan.
Nee. En dat zou weer niet meer vrienden. Of zij was lief voor mij niet. Of ze die vrienden voor lief. Ik weet niet. Maar wat zit er voor? Of ze voor mij iets doen om... Ek dink sy so die mekaar sy weet self nie wat sy wil hê op hierdie stadium. Is het? Omdat dit 'n area is wat nie Maar bewoon word en waar daar nie so baie mense uitkom. ik ga niet bellen, nee. Ik ga niet bellen. Jy moet dan nie eens bel. Ik weet werkelijk. Dat ek eens kyk hoe sy optree met 'n ander ou. Moet ik niks doen? Moet niks doen op hierdie stadium. Moet ik dan niet eens bellen? Ja. Niks. Jullie is nou welkom. Niks. Dis so oor 'n week of wat dan bel jy, dan vra jy hoe dit gaan. Maar niks verder vra nie. Volgende week. Ja, maar niks verder sê of vra of oor uitgaan of seker goed nie. Niks. Vra net hoe dit gaan en hoe sy werk en al die goed. Je ziet niet in die week met ik niks doen. Niks. Misschien moet zij die eerste tijdje helemaal Ja, dis hoekom ek sê. zonder mij moet er misschien te kunnen achterkomen. Ja, Misschien een fout gemaakt. dis hoekom ek sê met niks doen op hierdie stadium. Nou, volgende week kan jy bel of soontoe gaan. Maar niks praat van uitgaan of niks. Vra net hoe dit gaan en Ja, ze willen je apteek toe gaan. ja, nou, weet jy net hoe dit gaan het vir die huis, hoe gaan het met Janine, wat sê sy, hoe gaan het op school, jy weet al soort type goed. Niks anders praat nie. Ja, en dan sê jy Kobai en dan 2, 3, 4, 5 dae, dan gaan jy weer en vra weer dieselfde hoe dit gaan en so aan. Maar je ziet wel weer met dat let weer hoe gaan rijden. Ja, moet glad nie praat oor uitgaan of seker goed nie. Dan sê ek ook sommer weer dat dit potentieel van Nederland Ik zit buiten elkaar. So is, ek dink het so. Kunnen we met achtergrond? Wel ja, die manier van optrede op die oomblik. Want dan sê met jou, dan sê sy wil nie uitgaan met haar eie vriende. Dan kom sy self na die auto, dan sê hom beskof met jou. Verstaan? Sy klink so 'n bietjie onstabiel op hierdie stadium. Dat sy nou maar eers self haar stories uitsorteer. Want as jy nou aan mekaar gaan oor uitgaan, gaan sy die hele raak en dan gaan sy heeltemal vir jou sê vlieg. Ek dink hulle begryp dat ons eintlik deur die raadsoekspel hierso wil sien. So wat hulle wil doen, hulle dit maar net vir ons kom wys. Hulle saai dit op televisie daar uit, die was ouens met televisiekamera's heeltyd hier tussen almal weer. So ek dink nie hulle probeer Als het dan ook zo is dat hulle ernstig gaan raken, dan moet dat weer eens los. Ja, wel, dan moet jy het nou maar aanvaar en dit gaan tyd vat. Dan moet hulle maar self Daar's jy nou op video. Ja. Weer agter daar waar ons begin het. Jy kan maar nog stadiger ry asseblief. Hallo David, hallo Christo, hallo Winnen. Luister, ek is nou nie 'n stapper nie. Maar Winnen, ek wil graag weet, daai stap wat julle so werk hier, daai lekker instapping. Jy kan dan super dit gebruik as jy aan die see opstap. Ja. Jy kry na daai tweede baan toe. allemaal. Ja. Vir die fantastiese musiek vanmiddag. Kry jy meer baie beeld op die ding. So dan kan jy maar bietjie stadiger ry.
kry jy baie beeld op die skerm, ja, van die volledige gebou. Dit pas in ons kraal. Hier is ek het gevra, ek kan dit daarom nou nie heeldag speel nie. Nee, dan. Ja, maar moeilikheid kry. Maar ek in jou hart 'n verskriklike punt wat trek so 'n bietjie later. Weet jy wat ek vir jou spesiaal my liefling nie vir jou speel vandag? Vreeslik baie dank. Ek sal dit geniet. Stadiger? Ek wil probeer speel. Onthou jy vir Sweet Maria van Gert Potgieter? Oor wie onthou dit nou nie? Gaan jy het voorkom as ons speel? Don't you cry. Ja? Ek het jou dit. Weet jy wat jy wil hê? Nie nou te buite wat ons van hom het. Nee. Luister, hoor jy lekker onder van een gaan, want dat hierdie jaar hierdie baie te beweer. En dit is op rij, en dan stap jy op de markt. One, en hier is die dag. Two, en stop daar zo, en op tijd kan je nou niet, als hier bij 4 is, dus jy moet dan wat parkeer op, en dan stap je met het. En die dag, dan lijkt dit natuurlijk snel. En mijn man zegt, nee, maar dat lijkt zo raar. En jy weet wat hierdie nuwe kar van hulle. Probably die oude. Hy as hy naam is. Ja, naby my winkel. En wie jy, ek sê daar. Dit is die stadiger. Hier hulle die man. Nee, hy woon by jou tannie. So daar klaar, ek dink jy die vader. Daai kar is daar uit. John, met Jonica. En ek sê Ja, John gaan daar. hier daar. En dan die tannie se seun. Nie weer 'n kar met sy voorkant. Pragtig waar. Dis nie tannie. So jy binne in die sand staan. Ek dink daarvan, ek het praat oor 'n korreksie, maar ek dink daarvan is van Deventer. En dan is hier die plante, dit is prachtig, jy mag nie klip nie, maar jy mag bekyk en jy mag doen. En as jy net so sit, ek kyk hoe Moet ek nou stop, die nee? program op is dit fantastisch. Wat nou? Nee, ry. Nee, ry nie. Moenie stop nie. Dis rooi lig. Ry oor. Zindhoek, daar is net ek gaan besigtig. En natuurlijk dan nou die planten Maar hier nog wat nie. Het belevenis was my eerste keer. Die gaan nou nie wonderlik uitkom nie. Ek gaan 'n pik donker uitkom want dit skien die son. Mensen werken op zondag. Die mense, Die mensen werken op zondag. Nog niet op zondag werken. wil jy hier? Ja, maar wacht.
Kom je niet lekker onderuit. Close. Huh, Ines? Dit was close. Yes. Het is weer vinnig. Hulle moet ook eens nou trek. Stink. Ja, kat. Die vrot. Dit is verstaan wat in die bioskoop kom. Maar hulle bou nog wel vinnig. Dis 2 bioskoops. We gaan binnenkort oopmaak. In de volgende maand. Nee. Kan wees. Kom je die plek plat of wat? Ja, dit is maar. Die geeft van ons tijd. De dokter vraagt voor mij, weet je wat je wil? Dokter, ach toch. Ik zie mijzelf als een vlinder. Die dokter zei, jij is mental. Jij wil jezelf versterken, je leert van het kon. Kijk je tot Klaas op leek. Ik zei, de dokter alsjeblieft, vertel me je beleid. Hij zei, jij moet je oorgeven aan de geest van ons tijd. Je moet jezelf onafhankelijk maken van het verstand. Gaan kijken naar de wedstrijd. Dat is de kern van het land. Rugby. Die betrokken worden, dat ik nog nooit gehoord. Maar die woorden ook vertel mij, dit is een sport wat je bevoert. Bij je rugby aangekomen verloor ik bijna al mijn haren. Ik heb vreselijk groot gekrukt, dat was duizenden barbaren. Maar ik voel het niet beter. Laat ik het anders doen met de jongens in mijn hand en een mes in mijn schoen. Die volgende ogenblik zo gaan ik aan die zweet van 30 mooie mans. Kom op het veld en maak gereed. Ik wou nog een gebeekje sê toe hoor ek bale toe. En die 30 mans, die hardloop in klein broekjes wat sê sjoe. En asof dit niks is, toe sak hulle in 'n skram. Ek was so aangedaan, al my knieë word toe lam. Nommer 9 gryp. Ja, net daar gryp ek my breiwerk en ek hardloop op die veld. Ek weet nie wat gaan aan nie, maar ek voel net so wel. Die veld was in die brand, die hele gort was gaar. Maar die kerels het gauw met my charme bedaar. Ek het al aangevryf met olie en die son wat lê. Ek sê, ten julle boutjies, ek wil vrede hê. Ek het die vooruit gehelp om sy korset los te maak en baas het sy arm saggies aan die slaap geraak. Die film wou van stort, ek wou sy ruggie vol was, maar net toe ek hom help, gryp 2 arms. My liefde goeie donder sê die man vir my, wie gee jou die reg om my span so dik te vry? Ek sê, ek is jammer, vergeet my meneer Luit, ek het net gedog dis die gees. Dit is die gees vir ons Luit. Nou Nathaniel, hierdie man is toch so kunstig, kom ons uit so gauw het sing uit. Mio Babino Cara.
Video, né? Scully. Scully. Ja. Meneer Bester dan niet altijd maar ja, een stukje brood niet meneer Bester. Ik denk dat dit is net Daniel wat je zegt. Amper ik dit vrouw in jou in, hè. Tanggal sulit pasar tu. Hah? Hah? Is. Ik denk eens uit. Zo werkt dat klonkie. Aha. Krijg je klak? Ja. Kuat kok. Es bom dukkie. Dis sê mos. Hy's meer haar as ek. Baie. Hy's jong. Hy's 21. Hy het nie meer energie, ek is 'n gat. Pas kyk aan. Nee. Ja. Jy kan maar hier so draai. Want hier so is so klomp. Watch my call it's nou. Hey, hier so is die dominee se weg. Biografie. Maar ek kan maar net hier so draai. Op daai kant en dan kan jy maar in die hoofstraat afdraai huis toe. Moeilik hierdie tuintjie. Dit? Wie? Eddie nou hierdie plek begin te vra Eddie van hierdie en wil kom werk nie. So hy's nogal nie te bad as 'n werk seker nie. Ja. Speakerish. Nee, wat sou dat? Ja, asseblief.
sê vir Ernst Hugo wat ek gaan skyk. Gaan hy ook skryf? Ja. Ja, ek dink so. Kan dit amper nie voor. Nee, maar dit gaan maar net enige ding. Dit gaan net goed vir 'n tydjie. Dit is so. Ja. En ek moet dan kyk soos Janie hulle. Ek wil Janie al die dit maar lekker doen. Yes. Nee. Ek wil nie keer. Ja, almal. Dirk, nou kan jy vir heel opry tot dat bo daar waar betonstransport is. Ja. Dat breek wel af, nee. Die omgeving waarin ek is, word daar ambulance gereël vir rugby-wedstryde van kinders tot vaderdag. Daar is ambulance daar is ordentlike noodhulp. By dinges af. By Abraham Konseplek, daar draai jy links af. En 'n mens kan nie so 'n stelling oor die radio maak wat die indruk skep dat alle skole absoluut net oor dit rugby in ons land nie. En daarom kan 'n mens ook nie verder gaan en sê dat rugby goed verwerk is by ons skole op so 'n manier van nie. Baie dankie belasting. Baie dankie Johan. Maar Johan sê so. Ja, hier sê ek net vanaf gesê dat jy weet nie wat dat 'n boodskap van hierdie boek van luister, jy is dat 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 ek ook ingery was.